Ons almal hoop vir wonderwerke. Daardie bonatuurlike, onverwagse oomblikke wat God intree en iets laat uitwerk wat eintlik nie moes uitgewerk het nie. Nou is die vraag, glo jy in wonderwerke of glo jy in toeval? Daardie mense, oomblikke, geleenthede wanneer iemand wat voel soos die verkeerde persoon op die regte tyd op die regte plek is. Nou die Bybel vertel van 'n God wat aktief is in die wêreld. Maar ek weet wanneer die uitdagings groot lyk en ons so klein voel, dan weet ons nie altyd hoe om vir God raak te sien nie. Kom ons kyk vandag saam na 'n gedeelte in die Bybel, een van my gunsteling kinderverhale, en dan sien ons hoe God voor en agter die skerms werk. Die storie van Dawid en Goliat. In die hart van die antieke Palestina tussen die berge van Judea is 'n reeks heuwels en valleie wat die Joodse berge aan die ooste met die groot Mediterreense vlaktes verbind. Vandag sal hierdie area jou asem wegslaan. Daar is rye en rye wingerde en lande vol graan en woude oortrek met die mooiste groen bome. Nou hierdie plek se geskiedenis is ryk. Hier het dinge gebeur wat al vir eeue vertel word. Want in die ou Midde-Ooste was die streek nie net gesog oor sy landbou nie, maar ook omdat dit groot strategiese belang gehad het. As jy daai rande, valleie en bergreekse kon beheer, dan het jy 'n oop pad na die Joodse stede van Hebron, Bethlehem en Jerusalem gehad. Daarom het daar baie van die grootste veldslae in Israel se geskiedenis hier afgespeel. Dit is in hierdie bergagtige area waar koning Saul se koninkryk was en dit is hier waar ons verhaal vandag afspeel. Aan die een kant van die verhaal is koning Saul en die Israeliete en aan die ander kant die Filistyne. Nou die Filistyne is die naam van 'n nasie wat ons almal ken en vir meeste van ons sinoniem is met oorlog en met goeie rede. Hulle was seevaarders van Kreta wat in die kusgebiede gebly het en gereeld oorlog gevoer het. En hierdie Filistyne is goed opgeleide soldate wat ken van tot die einde toe veg. En aan die einde van die 11de eeu voor Christus besluit die Filistyne dat die berge van Judea hulle roep en hulle pak hulle self op om teen die Israeliete te gaan oorlog maak. Teen Saul, hulle wil sy koninkryk in die helfte skeer. Nou die Israeliete het hulle self uit die berge en valleie gehaas om die Filistyne voor te lê en hulle land te beskerm. En uiteindelik staan daar twee weermagte oorkant mekaar in hierdie vallei. Natuurlik het niemand die eerste skuif gewaag nie, want om teen 'n helling op te baklei was baie gevaarlik. So vir dae lank gebeur daar net niks. Die twee vyande kamp daar uit. Die Filistyne het teen die ene rand gestaan en die Israeliete teen die ander. Reg oorkant mekaar. Hulle sien mekaar, hulle is reg vir mekaar, maar niemand is besig om te baklei nie. Totdat daar uiteindelik iemand uit die Filistyne se kamp na vore kom en sê, laat die dinge nou gebeur, ons is mos hier om te veg. Kom, roep hy uit, stuur een van julle manne, kom beklei teen my. As hy wen, sal ons julle slawe wees. Maar as ek wen, is julle ons slawe. Kom, stuur iemand, ons het nou lank genoeg gewag. Kom ons lees die gedeelte saam in 1 Samuel 17. Toe kom daar 'n baasvegter uit die laar van die Filistyne uit. Sy naam was Goliat en hy was afkomstig uit Gat. Hy was 3 meter lank. Daar was 'n bronshelm op sy kop en hy het 'n harnas met skibbe aangehad. Die gewig van die harnas was 57 kg. Daar was bronsskerms voor sy bene en tussen sy bene was daar 'n bronsswaard. Die steel van sy spies was so dik soos die dwarsbalk van 'n weefstoel en die ysterlem daarvan was 7 kg. Sy skildraer het voor hom uitgeloop. Goliat het gaan staan en na die linies van Israel geroep. Hy het vir hulle gesê, waarom het julle uitgekom om gevegslinies op te stel? Is ek nie 'n Filistyn en julle almal Saul se slawe nie? Kies vir julle iemand om na my toe uit te kom.
As hy teen my kan veg en my verslaan, sal ons julle slawe wees. As ek hom baas raak en verslaan, sal julle ons slawe wees en vir ons werk. Verder het die Filistyn nog gesê, Ek staan die linies van Israel al heel dag en verkleineer. Gee my tog iemand dat ons teen mekaar kan veg. Toe Saul en die hele Israel hoor wat die Filistyn sê, het hulle geskrik en baie bang geword. Die reus roep, 'n 3 meter lange reus van 'n man roep en die Israeliete is stil. Niemand beweeg nie. Wie sal dit waag om teen hierdie reus te gaan beklei? Dan uit nêrens kom 'n jong seun van Bethlehem daaraan met hande vol kos vir sy broers op die oorlogsveld. Ek sal gaan, sê hy. Ek is reg om teen die reus te veg. Daar is nie 'n manier nie, sê koning Saul. Jy's nie reg nie, jy's 'n kind, klein en kort en jy weet niks van oorlog voer nie. Jy weet niks van strategie nie. Jy is nie opgelei nie. Jy het nie eers iets wat jou kan beskerm teen die houe nie. Nee. Dit kan net nie werk nie. Maar dan gee hy in. Hy weet nie wat anders om te doen nie en hy gee vir Dawid sy eie wapenrusting om aan te trek. Maar dit is te groot en lomp en swaar. Ja, Saul twyfel, maar die klein skaapwagter is vasberade. Hierdie geveg is myne, sê Dawid. Wanneer leeus en bere my skape wil vang, kom hulle tweede. Ek gaan agter die dier aan en doen alles wat nodig is om my skaap terug te kry. En ek doen, ek kry my skape terug. Met God aan my kant sal ek hierdie reus aanvat. Saul het nie 'n keuse nie en hy laat dit toe. Niemand anders het al vorentoe gekom nie. Niemand anders is reg vir hierdie geveg nie. En so is dit toe dat op daardie dag in daardie vallei 'n skaapwagter seun teen 'n reus. In sy hand is 'n kierie, in sy sak is 5 klippies en in sy ander hand 'n slingervel. Die reus koggel hom uit. Kom 'n bietjie hier dat ek jou vleis vir die roofvoëls en die wilde diere kan gee, sê hy. En met dit begin een van die geskiedenis se bekendste strydgevegte. Die geveg tussen Dawid en Goliat. Nou wat hier gebeur is nie so vreemd vir die antieke wêreld nie. Dit was 'n algemene praktyk van antieke oorlogsvoering, hierdie twee geveg. Oorlog was gevaarlik. Dit was altyd 'n groot verlies vir al twee groepe. So wanneer twee weermagte teenoor mekaar gestaan het in 'n stalemate, het hulle sterkste kryger gestuur. Hierdie krygers het dan teen mekaar geveg in hierdie twee geveg en die wenner van die stryd se weermag het dan ook gewen. Dis wat die reus Goliat dan skree: "Stuur julle beste kryger." Maar in plaas van 'n geharde soldaat kom 'n klein jong skaapwagtertjie aangestap. Goliat kyk na die seentjie wat na hom toe kom en voel skoon verontwaardig. "Is ek 'n hond?" vra Goliat, terwyl hy na die kierie beduie in Dawid se hand, dat jy na my toe kom met stokke. Wat volgende gebeur is legendaries. Kom ons lees die gedeelte saam in 1 Samuel 17. Maar Dawid sê vir die Filistyn, jy kom na my toe met 'n dolk en 'n spies en 'n swaard, maar ek kom na jou toe in die naam van die Here, die Almagtige, die God van die lidies van Israel, wat jy verkleineer het. Vandag sal die Here jou in my mag oorgee, sodat ek jou kan verslaan en jou kop van jou lyf afkap. Dan sal ek vandag nog die lyke van die Filistyne laar vir die roofvoëls en vir die wilde diere gee, sodat die hele wêreld kan besef dat Israel 'n God het. Dan sal hierdie hele skare besef dat die Here nie deur swaard of spies verlos nie, maar dat die oorlog aan die Here behoort en dat hy julle in ons mag oorgee. Toe die Filistyn regmaak en naderkom om Dawid te ontmoet, het Dawid die Filistyn vinnig op die vegterrein tegemoet gehardloop. Toe steek Dawid sy hand in die sak, vat 'n klip daaruit, gooi met die slingervel en tref die Filistyn teen die voorkop. Die klip het in sy voorkop ingedring en hy het vooroor geval op die grond. Met die slingervel en klip was Dawid sterker as die Filistyn en het hy hom verslaan en doodgemaak. Dawid het nie eens 'n swaard by hom gehad nie. Toe het Dawid gehardloop by die Filistyn gaan staan, sy swaard gevat, dit uit die skede getrek en hom van kant gemaak. Hy het sy kop daarmee afgekap.
David, van skaapwagter tot held in 'n paar oomblikke. Daar is wel 'n paar dinge van antieke oorlogsvoering wat ons moet weet. Nou, daar was 3 soorte krygers gewees. Die eerste was perderuiters, gewapende mans op 'n perd of op 'n strydwa. Die tweede was infanterie, voetsoldate wat wapenrusting, swaarde en skilde gedra het. En dan was daar 'n derde, projektielkrygers of vandag se artillerie, boogskutters en slingeraars. Nou, 'n slingeraar het 'n leersakkie gedra wat aan 2 kante deur 'n lang string tou vasgebind was. Hulle sou dan 'n klip of 'n loodballetjie in die sakkie sit en dan in die rondte swaai, toenemend vinniger en wyer in sirkels en aan die een kant van die tou los sodat die klip vorentoe geslinger word. Om met 'n slingervel en 'n klip iets te vermag, vat ongelooflike vaardigheid en oefening. Dis nie so maklik vir enige iemand om net gevaarlik te wees met 'n slingervel nie. Maar in die regte persoon se hand is dit 'n dodelike wapen. Onlangs 'n navorsing wys dat 'n slingervel die potensiaal het om tot 34 meter per sekonde deur die lug te trek. Nou op 'n afstand van 34 meter tref dit met die stopkrag van 'n klein pistool. So kom ons kyk nou na al die toeval in hierdie verhaal. Ons het vir Goliat, die voetsoldaat, met sy swaar wapenrusting wat reg is vir 'n nabye 1-tot-1 geveg teen Dawid, die slingeraar wat gereed is om oor 'n afstand te veg. Slingeraars wen altyd teen voetsoldate. En 2 keer sê Dawid: "Jy kom met jou swaard en jou spies, maar ek kom met iets anders." Eintlik het Goliat nie 'n kans gehad nie. Die een geskiedkundige skryf: "Goliat het soveel kans teen Dawid gehad soos wat enige kryger met 'n swaard sou hê teen iemand met 'n outomatiese handgeweer." Dit moes ooglopend wees. Dawid wat toevallig daar aankom met 'n slingervel. Maar Saul en die Israeliete, hulle kon nie verby die probleem sien nie en besef dat God eintlik vir hulle 'n antwoord gegee het nie. Saul en die Israeliete dink hulle weet wie Goliat is. Hulle sien hoe groot hy is en hulle maak 'n klomp aannames oor sy krag, sy wapen, sy gevegsvermoë. Hulle dink die uitdaging is onmoontlik. Nou, hier is nog toeval. Hulle sien nie dat Goliat se gedrag vreemd is nie. Hy is veronderstel om 'n magtige soldaat te wees, maar hy tree nie heeltemal soos een op nie. In die eerste plek kom hy na die geveg toe vergesel deur 'n dienaar wat voor hom loop met 'n skild. Skilddraers in die antieke tyd was gebruik deur boogskutters, want 'n soldaat met 'n pyl en 'n boog het nie 'n vrye hand om enige vorm van beskerming te hou nie. En nou doen Goliat dit, 'n man wat kom vir 'n hand-tot-hand geveg. In die tweede plek sê hy vir Dawid: "Kom na my toe." Hoekom gaan Goliat nie na Dawid toe nie? Daar word beklemtoon hoe stadig Goliat beweeg. Wat 'n vreemde ding is dit om te sê van iemand wat skynbaar baie krag het. En in die derde plek, wanneer Dawid naderkom, dan vra Goliat vir hom hoekom hy na hom toe kom met stokke. Stokke, meervoud, verwys hy na Dawid se kierie en lyk dit vir hom asof Dawid 2 stokke vashou. Kan hy nie mooi sien nie. As hy sukkel om vir Dawid in die verte te sien, dan sien hy seker ook nie die slingervel nie, anders sou hy tog geweet het hoe gevaarlik dit is. Nou, daar's navorsing wat sê dat Goliat se reusagtigheid as gevolg van 'n ernstige siekte kon wees. Hulle noem dit akromegalie. Dis die oortollige groei in 'n spesifieke dele van die liggaam as gevolg van die oorproduksie van die groeihormoon in die pituitêre klier. Nou, hierdie klier kan die senuwees na jou oë toe beïnvloed en op die ou end jou sig beïnvloed. Die langste man in die geskiedenis is Robert Wadlow. Hy het ook aan hierdie siekte gely. As dit toevallig waar is van Goliat dat hy hierdie siekte gehad het, dan sal dit kan verduidelik hoekom hy nie mooi sien wanneer en waarmee Dawid aankom nie en hoekom hy dubbel sien wanneer hy na Dawid se kierie kyk. Goliat se grootste voordeel, sy grootte,
is besig om sy grootste nadeel te word. Dit wat hom groot maak, 'n reus maak, maak hom nou klein en weerloos. Saul en die Israeliete dink hulle weet wie Dawid is. Hulle dink hulle weet wie Goliat is, maar hulle weet nie wat God weet nie. Hulle sien nie wat God sien nie. Hulle kan nie hoop sien as hulle na die reuse kryger kyk nie. Hulle kan nie 'n toekoms sien as hulle na hulle situasie kyk nie. En toevallig werk alles vir hulle uit. Toevallig kom daar 'n jong seun daaraan wat 'n meester is met die slingervel, 'n dodelike wapen. Toevallig kan Goliat nie lekker sien wat aangaan nie, nie vinnig loop nie. Toevallig wen hulle die oorlog. Toe val die lig van God daarop. Wat is die reus in jou lewe? Wat is die ding wat nou soos 'n berg voor jou lê? Wat maak dat jy in die aande in jou bed rondrol en nie kan slaap nie? Dalk is jy nie gelukkig met waar jy nou is nie, maar God is op pad met jou iewers heen. Al daardie klein goedjies wat nie uitgewerk het nie, dit maak dalk dat jy presies is waar jy nou moet wees. Wat glo jy oor jou lewe? Is jou lewe vol wonderwerke of toeval? Vat 'n oomblik. Staan 'n bietjie terug. Mens kan nie mooi sien as jy so naby is nie. Mag jy op God vertrou en sien. Toe val die lig van God op jou lewe. Amen.